Hallo en welkom bij Farm Space. Ons is bij Stockman's Elite Veiling. Dit is de eerste veiling wat hulle het. En ek het goed gedink om een paar van die teerders te gryp en te sê, wijs mij wat hulle het, wijs my wat hulle bring en wijs mij wat hulle, kom ons so, hulle showcase is. Want de eerste veiling bepaal of waar nog een gaan wees en hoe dit gaan gaan. So kom ons kyk wat hierdie ouens gebring het. Dis teerders wat kan, dis teerders wat hulle self op bewys het en wat weet wat hulle doen. En kom ons kyk of hulle vir jou die beste gebring het. Kom kyk saam, kom ons stap deur. Eerste het ons vir Willem Allers en hy gaf my bietjie wijs wat 'n pragtige dier hy saam gebring het. Kom luister saam. Willem, goeiemôre gaan dit? Goeiemôre Tinus. Goed dankie met julle. Nee, baie baie goed dankie. Lekker in die Vrye State in die Bloemfontein. En die hoenders is ook blij ons is hier so. Willem, jy het 4 lotte saamgebring. Ek wil Willem. Kryk jy nou nog verkeerd. Ek wil Willem. Vat my, ek wil geef my deur wat ek wil baie uitvind hierdie 4 lotte. Vat my deur hulle en ons begin spesiaal. Dit was by lot 29. Waarom jy al gebring het? Wat is so spesiaal nou en hoekom sal 'n koper belangstel om te koop? Tinus, as ons gaan kyk na lot 29, dit is 'n koei wat by uitstek bitter, bitter goeie melk het. En as jy na die kalf kyk, sal jy sien hierdie kalf gegroei het. En dis een van my koeie wat by uitstek goeie bulle teel. Baie melk en baie goeie bulle teel. As ons gaan na lot 22 toe, dis 'n effens 'n groter raamdier met baie, baie melk, baie goeie TKP tussenin. So, sy doen vir my baie, baie goed hierso. So, ja, ek kan sommer sien, as sy is reg, nee. As ons gaan kyk na so, Bonti, dit is 'n jong vers, is haar eerste kalf wat sy het. Iets besonders in die kleer, 'n billetjie. Kyk of daai kalf hier so 'n bietjie kan kry, so lekker bout wat die kalf al reeds ontwikkel het, mooi oor die rug. Ongelooflik 'n sterk kalfie. Ja. Op 'n jong ouderdom, baie melk, kom met 'n goeie vrugbare moederlyn uit. En dan en sy is vir my lekker lank, maar nog steeds baie vroulik. Baie vroulik. En dalk nie so hoog op die been nie, maar daar's baie lente en daar's diepte, so dit sy is baie mooi. OK, ons stap ons hierso. Dan my laaste een toe. My laaste versie is die Kersie by Koek. Sy is 48 maande oud. Sy sit hier lê haar derde kalfie by haar. Sy het gekalf op 26 maande. Sy het gekalf op 38 maande en hier sy nou weer gekalf op 48 maande. Vrugbaarheid by uitstek, melk by die hope soos jy kan sien. Dis baie kort, mooi. Dik en lank. Baie baie goeie vers dink ek. Is 'n koetjie nou. Nee, ja, nou is 'n baie mooi wig. Sy wig ongelooflik mooi breed oor die rug. Nee, ek kan sien hoekom jy hom bring en ek kan sien hoekom die ouens moet koop. Sê gou vir die mense wat die ma se TKP is net so goed ver onder die 400 oor 5 kalle so is baie baie goed. Sodat hardklip in die familie en die dinge is reg. Sê gou vir my waar boer jy? Ek is tussen Hartswater en Christiana wat ek boer. Ons is op Hardeveld en hierdie boere, hierdie diere word nie gepamper lang nie. As jy eendag by my uitkom, sê jy sien daar word niks gepamper lang nie, is harde diere. En maar hulle word met liefde groot gemaak. Harde diere met liefde, dis maar my amper soos kinders groot maak. Ja. Wel Willem, baie baie dankie vir jou tyd en ons praat weer. Baie dankie Tinus en ek hoop al die kopers ondersteun ons. Baie dankie.